Hi, ek is Gerry. Eintlik was 'n vrek lekker kamp. En vrek is seker die regte woord hier, maar dit was die eerste keer in 'n lang tyd dat ek my seun apart sonder ander kinders of so tyd spandeer het. En ek het baie geleer hier. Die groot ding, die belangrikste ding wat ek dink enige man op hierdie kamp kan leer, is die prioriteit van 'n pa. Jou doel is nie net, hoor jy, moet die huishuur betaal en kos koop en krag koop en die beste dit doen nie. Maar dat daai tyd en die verhouding wat jy en jou kind het meer kosbaar is as enigiets anders. En ek dink is crucial dat elke pa dit moet leer. Dankie, oom Kobus, hulle oom Nardus, oom, vir alles. Ek waardeer dit regtig. Hi, ek Sean van Pretoria af. Ek en my seentjie het hierdie naweek deurgekom. Ek dink ek het op die eerste aand al gesê dit was asof die week wat hiertoe aangelei het, daar genoeg rede was om nie te kom nie of om uit te stel, en soos jy ook gebid het daai eerste aand, Nardus, en ek wil ander paas en so aanmoedig wat sodra jy 'n commitment maak wat in die regte rigting is, moet jy verwag dat daar gaan teenstand kom, want soveel lig is wat daar is, soveel donker is daar ook. En dan het om aan te gaan by wat Gerry gesê het, my seentjie is nou 13 jaar oud. Ek het in 13 jaar nog nie een rugby, hokkie, cricket, koor, nee, ek het paar koor, ek hou nie van koor nie. Enige sport gemis van hom nie. Ek het nog nie eens 'n oefening gemis van een van daai sporte nie. En ek sê dit om te kan sê dat nie een van daai geleenthede noodwendig bied wat ek hier saam met hom kan spandeer nie, is om mekaar se harte en mekaar se siele te sien, en al daai so goed en mooi en pragtig as wat dit als kan wees. Dit is wêreldse goed in 'n mate. Dit is 'n seëning van die Here om dit te kan doen, maar dit is nie intieme aparte tyd waar die kern van dit is, kom ons bou ons verhouding vorentoe vir wat ook al vorentoe lê nie. So dis 'n fantastiese platform en ek wil net baie dankie sê veral vir julle moeite en hoe professioneel dit bymekaar te sit is en hoe almal hier bereid is om saam te trek en te help. Dit was regtig 'n voorreg vir ons gewees. Sê alles was so lekker. Die ervaring wat ek al hier gehad het, was net een in 'n miljoen wat ek nog nooit gehad het. Wat die seuns goed vir my gesê het wat, wow. Ek het nie gedink hulle dink dit van my. Lord, restore the joy I had. I am wonder, bring me back. Dus ek het gesê nee, ek moet kom, want as die seuns kan seën, dit is my belangrik maar my lampie was meer leeg as my kinders. En hierdie naweek was vir my regtig, het my weer gebou, het my weer my krag gegee en weet Jesus het my sonde gesterf en maak saak wat nie, hy is altyd by my. En jy dink jy doen goed, want die mense sê vir jou jy doen goed, verstaan? Kyk, jy doen goed, jy het dit, jou huis, jou dit, jou dat, maar niks van daai goed is eintlik belangrik nie. Wat beteken dit nou eintlik? Weet wat laai in jou trailer as jy gaan? Niks. En dit was vir my 'n eye-opener hierdie naweek om te besef waarmee ek besig was is nie altyd die regte goed nie. Die regte goed is om tyd saam met jou seun te spandeer. Lord, restore the joy I had. I am wonder, bring me back. In this darkness, lead me through. Until all I see is you, God. I'm running for your heart. I'm running for your heart. Till I am a soul on fire, Lord. I'm longing for your ways. I'm waiting for the day when I am a soul on fire. Links. Kop, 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 kop. Regs. Nee, nie so baie nie. Links. Ekskuus. Skiet net. Amper. Yes, julle het hom. Mamma moet langer as my. Mamma moet verder tel. Kom julle. Gereed. Skiet. Oh, ek het hom. Ja. Yes. Gooi jou lyf. Gooi. Wat lag jou kop? Nee, maar jy moet die geweer skuif as jou kop links op. Links. Links. Af, net so, bietjie nou. Wat maak julle? Dam. Mooi man. Dit wat hierdie naweek gebeur het, is nie net 'n emosionele journey van jy en jou laaitie wat mekaar vir die eerste keer druk en wat ook al nie, maar ek wil net vir die pa sê, hoor my. Ek dink nie jy besef wat dit vir jou kind beteken dat jy jou werk gelos het, al die pad hiernatoe gery het om te sê jy is vir my belangrik. Kan ek regtig vir die pa sê baie dankie? Want ek dink nie jy besef wat dit vir daai kind beteken nie. Ek sê namens daai kind vir jou. Want weet julle wat? Ons kinders word verwaarloos. Ons gee hulle selfone en goed, hou hulle besig. En dan maak ons baie geld en dan dink ons soos as eendag van hulle 50 miljoen los, dan was ons 'n goeie pa. Ek sê weer vir jou, ek was lank in die onderwys. Jou kind soek nie jou geld nie. Jou kind soek jou tyd. Die kosbaarste ding op aarde, het jy hierdie naweek gehoor as 'n kind. Dis Jesus wat dit sê in Matteus 18. Die kosbaarste ding wat ooit kan gebeur as iemand sy lewe verander en vir die Here gee. Woord sê dat die engele juig as een ou sê, ek wil by Jesus uitkom. Hierdie naweek het oor een ding gegaan. Dit gaan oor Jesus Christus. Jou grootste bate wat jy ooit in jou lewe sal hê, is jou kind.